Hi, goeie môre. Baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die 4de kwartaal van hierdie jaar, die dood om te sterf en ons toekoms hoop. Ons is hierdie week by les 1, Opstand in 'n volmaakte heelal. Ons geteks vir hierdie week vind ons in Jesaja 14 vers 12. Hoe het jy uit die hemel geval, o môre ster, seun van die dag geraad? Hoe lê jy teen die aarde neergeslaan oordwelger van die nasies. Jesaja 14 vers 12. Ek lees weer. Hoe het jy uit die hemel geval, o morgester, seun van die dageraad? Hoe lê jy teen die aarde neergeslaan, o oordwelger van die nasies? Jesaja 14 vers 12. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir nog 'n nuwe dag en 'n nuwe geleentheid om U woord te open en daarin te leer. Ons bid, Here, asseblief dat U ons ons sal open en ons sal help om te verstaan wat vandag se les vir ons wil sê in Jesus se naam. Amen. Ons sê baie welkom by ons bespreking vir ons les vir vandag. Ehm um, ons is by les 1 Opstand en 'n volmaakte heelal en ons les vir vandag vir Woensdag 28 September is die prys verhoog moet. Nou, Ditos twee oor hierse in hooftemas of hoofmotiewe wat ons in die skrif vind. Die een is die tema van Salem, die Berg Sion, Jerusalem en die nuwe Jerusalem wat God se koninkryk verteenwoordig. Die ander is die tema van Babel en Babylon wat Satan se namake so eiendom of domein voorstel. Nou God het vele kere sy volk uit hierdie heidense Babylon geroep, soos Abraham toe hy van gesê trek uit die land van die Galileërs toe die Jode in ballingskap was in Babelon het God hulle uitgeroep en dan ook in Openbaring vind ons waar God sê kom uit daaruit en God se volk uit eindtyd Babelon uitroep om uiteindelik saam met hom op die berg Sion en die nuwe Jerusalem te woon. Nou vra ons les ons moet kyk na Jesaja 14 vers 12 tot 15 en dan word die vraag gevra watter verrykende gevolge het Lucifer se so hoogmoed toe hy nog in die hemel was vir die heelal en vir hierdie wêreld gehad? Jesaja 14 vers 12 tot 15 lees ons volg. Hoe het jy uit die hemel geval, o morgester, seun van die dageraad? Hoe lê jy teen die aarde neergeslaan, o oorweldiger van die nasies? En jy het in jou hart gesê: Ek wil opklim in die hemel, my troon verhef bo die sterre van God en sit op die berg van samekoms in die uithoeke van die noorde. Ek wil klim bo die hoogtes van die wolke, my gelykstel met die Allerhoogste jaani doderyk sal neergetwerp word in die diepteplekke van die kuil. Hier sien ons in die Bybel dat die stad Babelon verteenwoordig die mag wat direk teen God se koninkryk optree. En so ook hierdie koning van Babelon Nebukadneser word aan ook 'n simbool van hoogmoed en arrogansie. In Daniël 2 lees ons waar God 'n droom aan koning Nebukadneser gee. Die droom bestaan uit verskillende metaal uit. Die kop is goud die arms en die bors is silwer en so voort en dan openbaar Daniël die betekenis van hierdie droom en sê u is die hoof van goud maar na u gaan daar 'n ander koninkryk opstaan so hierdie metale het verskillende koninkryke verteenwoordig wat oor die wêreld sou heers nou hierdie arrogantie van koning Nebukadneser het daarteen geskop en in dan Daniël 3 vind ons hy bou 'n beeld en hierdie beeld is goud van kop tot tone nie net die goud nie en so so dan die geval is met die koning van Tyrus in Es겔 28 vers 12 tot 9 ook met die koning van Babelon word as 'n simbool van Lucifer gebruik om die val van Lucifer te beskryf Jesaja 14 vers 3 tot 12 beskryf dan hierdie uh, Babiloniese koning Nebukadneser sy hoogmoed en sy onderdrukkende mag en dan word dit verskuif van Jesaja 14 vers 12 tot 15 wat daar gefokus word op die oorsprong van hierdie tros van arrogansie wat Lucifer is Lucifer se val Die laaste sin hierso in ons of laaste twee sinne in ons lesie lees ons voort dit sê die vyand was nie bang om God van vyerself was te beskuldig nie en om leuns onder die ander engele te versprei nie Hier het die verborge oorspronge van die kwaad in die heelal begin dan ons vraag aan die einde van die dag waarom is dit so maklik om trots en verwaand en opsigte van ons range of prestasies of beide te wees. Hoe kan die gedagte aan die kruis ons help om te voorkom dat ons in dieselfde struk trap? As ons net voor oog hou dat ons is almal skuldig. En ons almal het genade nodig, soos wat ons lees in Romeine 3 vers 23 en 24, want almal het gesondig en het ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. En hulle word deur sy genade sonder verdienste geregverdig deur die verlossing wat in Christus Jesus is. En dit geld vir elke mens. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie weer eens vir u genade, want daarsonder, Here, sou ons almal verlore gewees het want daar's niks goeds in ons nie. Here al u eer en al die heerlikheid kom u toe. U wat vir ons so lief is dat u u seën gegee het om te sterf op die kruis. Here ons loof en ons prys en ons dankie en ons bid Here asbies dat u u liefde en genade op ons harte sal skryf vandag en ons wat sal oordra ook aan ander in Jesus se naam. Amen.